Goeiemôre, weer eens so groot voorreg om jou te groet in die liefdesnaam van ons Here Jesus Christus. By die koue oggend wil ek net graag iets wat die Here my gewys het, iets wat ek gelees het en ek besef vanoggend toe ek opstaan is dit wat die Here op my hart lê en ek besef dat is ons nie almal besig daarmee nie. Die opskrif daarvan: Glo ons nog die waarheid? En dan die tweede stelling wat ek wil maak: en dien ons die begin van waarheid of net 'n beeld daarvan? Matteus 22:37 sê die volgende, en Jesus antwoord hom: Jy moet die Here God jou lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit wat ek met u wil deel vanoggend is: dien ons deesdae in hierdie duister en vinnige wêreld net 'n weergawe van die waarheid? Jesus homself? Ons wil die kruis hê, maar nie Jesus nie. Ons kom tot bekering, maar ons lees nooit die woord van God nie. Ons onderlinge byeenkomste of samekomste in Jesus naam word vervang met podcasts en selfs selfoon of sosiale media weergawe. Weet jy, ek en jy, ons bid graag Jesus en sê: "Toon ons u liefde." Maar ek en u, ons gee nie liefde aan ander nie. Ons soek ook die wysheid, maar wil dit koop in plaas om dit van God te bid. Is ons die volk van God? Ons neem Jesus aan, maar ons gedrag getuig geensins daarvan nie. Kom ons bid en prys hom en nie 'n virtuele vorm van Jesus nie. Ek laat hierdie saak vanoggend by u. Pastoor Gary, Brood en Water, 5 minute woord, seëngroete. En weet net, Jesus is nog steeds ons rots. Amen.